Baie dankie. Ek gaan vanoggend praat oor die taal van die vierde dimensie. Dit klink baie moeilik en ingewikkeld, maar dit is eintlik baie eenvoudig. Ek het hierdie woord gebruik omdat ek nie 'n ander woord kon dink nie. Want ons storie op die aarde is daar iewerste vir ons iets gebeure wat hierdie Jesus self noem, nie net lewe nie, maar lewe in oorvloed. Maar hoe kom ons by daai gedeelte uit? Hoe kom ons by daai gedeelte uit wat ons daai oorvloed ons in kan maak? Hoekom ons by daai gedeelte uit waar daar genesing is? Hoekom ons by daai gedeelte uit waar my drome waar word? En dis waarna ons moet kyk, want daar is 'n manier om daarby uit te kom. Die persoon in die Bybel wat die grootste waarhede vir ons weergee, is beslis Paulus. En daar is een rede hoekom hy dit kan doen, omdat hy die opgestaande Christus ontmoet het. Hy het die openbaring van die opgestaande Christus ontvang. En as jy weer na hierdie preek kyk, is daar twee verse waarop ek gaan klem lê. Wat Paulus in Romeine skryf is 4 vers 17 en 10 vers 17. Romeine 4 vers 17 en 10 vers 17. Want hierdie vierde dimensie is iewerste. En ons moet die regte taal hê om daai dimensie, daai droom, daai genesing, daai oorvloed tot by ons te bring. Die ding wat ons nodig het om al die dimensies om ons te sien, is natuurlik lig. En al wat ons sien in lig is drie kante van elke ding. As jy na 'n stoel of 'n tafel kyk, is daar drie kante. En dis wat ons sien. As jy 'n streepie vat, is dit die eerste dimensie. En alle streepies wat jy bo op daai streepie bou, is die tweede dimensie. Of jy hom nou buig of wat jy met daai eerste streepie doen, dit word dan die tweede dimensie. En enigiets wat jy aanheg aan hierdie streepie, is die derde dimensie. En dit is wat ons sien in die lig. Dis al wat ons sien. Maar daar's 'n ander dimensie. Daar's 'n ander dimensie waar die genesing lê. Daar's 'n ander dimensie waar die oorvloed is. Daar's 'n ander dimensie waar 'n kerk kan groei. Daar's 'n ander dimensie waar daai persoon is wat jy moet ontmoet om jou lewe te maak en te verander. En ons moet die regte taal hê om daai dimensie in ons lewens in te bring. In die week koop ons oorfone. En die boks is daar drie dimensies. En ons sit die oorfone aan en ons lees alles op die voorkant en die onderkant en die bokant, al drie dimensies lees ons. En die fone werk, hierdie oorfone, hulle werk nie soos wat hulle moet en kan werk nie. 'N hele week is daar 'n gesukkel. Maar toe ons omdraai, toe staan daar op hierdie gedeelte dat daar is twee draadjies nodig, soos 'n ontvangsantenna wat jy ook in jou komper moet inplak om hierdie oorfone behoorlik te laat werk. En baie keer is dit waar ons is. Ons weet nie hoe om hierdie saak vir ons te draai nie. Hoe om hom te rig nie, sodat ons by daardie dimensie kan uitkom, by daardie hoek, by daardie kant, sodat ons die groter waarheid kan sien, waar ons lewe kan sien. En Paulus praat van hierdie dimensie in Romeine 4:17 en hy sê en die dinge wat nie bestaan nie roep asof hulle bestaan. So Paulus sê dat daar is dinge wat bestaan, maar is nie deel van ons lewens nie. En ons moet iets doen en hy noem dit roep. En ek noem dit vanoggend taal. Jy moet iets daar doen om daardie gedeelte in jou lewe te kry, om dit 'n werklikheid te maak.
as jy na sangers se stories luister, en ek luister hierdie week na Gert van Tonner, hy was in groep 2, as ek sien, jy is een paar mense wat al groep 2 al gehoor het, maar hy is moest nou, hy sing moest nou individueel, want die ander lid van sy groep is oorlede, maar hy sê toe hy klein was, en toe hy groter geword het, het hy hem altyd gesien sing voor mense, hy het gevisualiseer, maar hy wil nie soos sy pa sê nie, en later soos sy broer, om wil help met finansies om te studeer, kon hy nie vir hom sê, ek wil gaan muziek studeer nie, dit was net nie uit in nie, dit was uit, maar hy het bly sien, hy het hierdie ding daar ver, het hy voortdurend gesien, en hy vertel dat wanneer hy gaan vir 'n rookbreek, dan het hy dit gesien, toe hy later by ICIK gewerk het, het hy dit bly sien, maar dit het nie 'n werklikheid geword nie, en toe op 'n dag te word het 'n werklikheid, jy sien dat, daar is drie kragte, om hierdie vierde dimensie deel van jou lewe te maak. Jy kan die duiwel gebruik. Jy kan jou eie siel gebruik, jou gedagtes. Of jy kan hom gebruik wat lewe is en lig is, Christus self. Hom wat jou lief is, vir jou lief is. So as jy mense 'n keuse moet maak, dan moet die keuse wees vir hom wat vir die beste in store het. Om na Christus te wend. En as jy daai saak vat, kyk na daai blok of kyk na enigiets in hierdie kamer, jy kan net drie dimensies sien, maar as jy lig skyn daarop, dan is daar 'n ander dimensie wat sigbaar is. Daar is iets anders wat nou sigbaar is. En dit is wat Paulus sê, wat ons moet inroep, asof dit reeds bestaan. Daar is iets vir ons allemaal daar, wat ons moet inroep, maar ons moet weet hoe om dit te doen. Ons moet geloof hê. Ons moet geloof hê om daar die taal te praat, hoe dat dit inkom in ons levens in. En geloof, volgens Romeine 10:17, geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Wie is die woord van God? Christus. In die oorspronklike vertaling, die woord van God, die op Christus. So jy moet nie van my hoor nie. Jy moet nie van jou pastoor of jou doom nie hoor nie. Jy moet van Christus hoor. Wat is daar in daardie dimensie? Wat is daar in die agterkant van jou trane? Wat is daar waar jou droom vashak? Wat is daar dat 'n kerk nie wil groei nie? Wat is daar dat die kinders nie wil funksioneer soos wat hulle moet funksioneer nie? En ons moet van Christus hoor. En by eie lewe, as ek na die goed kyk wat positief gebeur het, het ek dit elke keer gesien, ek het die oplossing gesien. Eers later dan het ek verstaan hoe dit begin werk het. Maar elke sukses in my storie het ek dit gesien en kon ek dit inroep in my lewe. So jy moet die oplossing sien wat Christus vir jou gee. Hierdie gedeelte in 4:17 Romeine verwys Paulus na Abraham. Want toe God met hom praat, het God vir hom gesê, sien, ek gaan vir jou land wys, jou nageslag gaan word soos dit wat jy sien, hierdie sand en daai sterre. God praat met Abraham en hy verander sy naam en hy wil hê Abraham moet sien en dit is waarna Paulus hier verwys. Hy verwys dat jy moet dit inroep asof dit reeds bestaan.
Jonkie Chow van Korea, in sy preke en in sy boeke, verwys hy van tyd tot tyd na mense wat na hom toe kom met probleme, en een van die probleme wat na hy verwys is, meisies wat in prostitusie verval het. En dan sê hulle vir Jonkie Chow, ons bid, en ons bid, en my kind, kom nie uit die situasie uit nie. En dan sê Jonkie Chow, maar hoe bid jy? En dan elke keer is die antwoord dat hulle bid soos wat die kind is. En Jonkie Chow se raad is, bid soos wat Paulus hier verduidelik in Romeine 4:17. Sien daai kind reeds skoon, nuut. Moenie daai ander goed wat aan haar kleef is sien nie. Sien haar nuut. En Jonkie Chow getuig dan dat hierdie mense elke keer na hom toe terugkom met 'n suksesstorie wanneer hulle dit sien. So die taal om dit wat joune is te kry tot by jou, moet jy dit sien. Jy moet dit sien soos wat dit moet wees. Jy kan nie bid vir iets inroep, wat jy nie, jy moet dit sien. Jy moet dit sien. Een hele paar jaar gelede, by die werk, maak ek my linkerhand seer. Tussen my wysvinger en my pinkie, en dit het ek nog nie met mense gedeel nie. Sny my hand oop. En terwyl ek in my hand kyk, sê ek vir die Here, en ek sien, dat my hand, wat middel deur gesny is, my linkerhand, kan klavier speel. En my hand raak genees, 'n paar dae later. Maar ek kon dit sien, dat my hand kan klavier speel, en die Here dit vir my so gegee. In daai dimensie van genesing, het ek vir hom gesê wat ek met my hand wil doen. Die selle hand het weer seer gekry, en ek het my ringvinger gebreek, en hy het ontwrig, en 'n stukkie beentjie het uitgehak. En toe ek by die dokter kom, met die handspecialist, en hy vraag vir my, wat wil jy met jou hand doen? Toe sê ek, nee, hy gaan so gesond word, dat ek kan gitaar speel. My vingers gaan perfect wees. En het was so, maar het het 6 maande gevat. Ons koop 'n huis in die Kaap. En die dag nadat ek intrek, hoor ek dat ons omlangs 'n kragstasie gekoop het, en die hele huis zoom. En ek sien langs die huis staan 'n kragstasie. En dit veroorsaak 'n gezoom. En ek sê vir die Here, kan hy nie die zoom wegvat? Is daar nie iewers 'n ou handgranaat of iets wat ek kan kry nie? Net oor die muur kan gooi. Maar daar is nie so iets beskikbaar nie. En ek maak die Bybel oop. En die Here wys vir my dat die vyande en die vyand van Dawid gaan hy vernietig. En ek ervaar, die Here sê daar vir my, die Here wat ons Jesus Christus noem, sê vir my, hierdie vyand sal ek vir jou wegvat. Ses maande later zoom hy nog steeds. Maar hy het die Here het so gesê. Daartoe kom toe mense aan by ons en sê, nee, hulle weet hierdie ding pla, hulle gaan vir ons 'n groot muur bou. Hulle bou 2 muur. Vat 10% van die zoom weg. Dit zoom nog steeds. In die middag as ek by die huis aangestap kom, dan stap ek in 'n gezoomde huis in. Nog 1 jaar later, kom daar mense by ons aan en sê, hulle gaan nou begin 'n werk hier langsaan. Hulle gaan die hele kragstasie uithaal, en om 'n blok verder plant. En hier waar die kragstasie is, gaan hulle 'n park maak.
En in Weltevredenstraat, kan julle sien, daai kragstasie is verwyder. Maar ek het dit gesien, en die Here het dit gedoen. Jy moet die oplossing sien. Jy moet dit sien. Deur Jesus in Markus 10:51 stap na 'n blinde man toe. Nou wat wil 'n blinde man hê? Water. 'n Stoel. Hy wil sien. Maar die Here Jesus vra vir hom 'n snaakse ding. Wat wil jy hê? Wat wil jy hê? Wanneer Jesus wil hy moet sien dat hy kan sien. En hy sê ek wil sien. Ek wil, hy sê dit. Hy sien dit en hy sien. Markus 10:51 en Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. Die Here wil en hy kan, maar ons het 'n wil gekry om te besluit. En ons moet ons wil so inspan om by Christus hierdie oorvloed te kry. Jy moet natuurlik Christus hê. Jy moet hom ontvang, want hy wat die seën het in die lewe. Jy moet by Christus wees. Ek weet van twee mense wat Christus verloor het. Die een se naam is Josef, die ander Maria. Toe Jesus 12 jaar oud was, toe hulle op pad, hulle was in Jerusalem, van Nazareth af. Maar hulle gaan toe terug Nazareth toe, na die paasfeest, staan in Lukas. En toe kom hulle achter dat Jesus verloor. En hulle draai toe terug, 3 dae terug. En hulle kry Jesus, en hulle sê, Jesus, wat is jou story? En Jesus antwoord hulle, hoekom hulle Jesus verloor het. Ek was besig met dit wat vir my Vader belangrik is. Jy sien, om hierdie dimensie in jou lewe in te kry, moet jy by die Here Jesus wees. Dit wat vir die Vader belangrik is, moet vir jou belangrik wees. Dan sal jy weet, jy is nou by die Here Jesus. Gisteraand bid ek, dat vanoggend dit nie moet reën nie, dat die son moet skyn, en dat hierdie honderde karre moet stop, sodat mense kan hoor, daar is 'n manier om te sien, daar is 'n manier om te vat, daardie oorvloed. En ek arriveer vanoggend hier, en die son skyn, maar daar is nie honderde karre nie. Want die Here, die enigste redder, Jesus, respekteer ook ons wil, om dit nie te doen nie. Maar soms as ons moeg is vir die pyn en moeg vir die hartseer en moeg vir die trane en moeg om te sien waar jy is en dan kan jy tot daar gaan. Dan kan jy tot daar praat om daardie oorvloed, om daardie genesing in te roep. En dit is my maklik om dit te sê, maar soms is 'n mens so moeg. So jy weet nie hoe om daai oplossing te sien nie. En die manier dan is om jou oë in die woord van die Here te sit en te bly lees en te hoor hy kan jou paaie gelyk maak. Om te hoor hy kan water poele plaas in 'n woestyn. Om te hoor hy kan jou dra tot jou ou dag. En as jy jou so besig hou met die woord, dan hou jy jou besig met die wil van die Vader. Dan is jy by die Here Jesus. En dan kan jy die oplossing sien vir hierdie situasie waarbinne jy is en jou geliefdes is.
So die proses is, jy moet 'n woord kry. Die proses is, daar is 'n probleem, maar jy moet 'n woord oor jou probleem kry. As jy 'n woord kry, moet jy seker maak is die Vader se wil. En sien die oplossing. Sien daardie oplossing. Bid. Bid dit in jou lewe in. En dan gaan 'n periode van ontwikkeling wees. Dit kan soos my huis amper 4 jaar vat. Of soos my hand 6 maande. Of soos die sny in my hand het 'n week. Maar daar's 'n periode. Selfs toe die Heilige Gees oor die aarde beweeg het, was daar 'n tyd. Dit het alles nie skielik gebeur nie. Maar as dit gebeur, dan gebeur dit. Die ding wat my, en ek wil dit ook noem, die ding wat my geweldig geraak het, is toe Marley klein was, toe maak ek 'n fout met Marley. En ek speel met haar, en ek stamp haar kop teen die ingang. Die dak was op 'n plek laar, en ek stamp met al my krag, ek so 'n vliegtuigje met haar gespeel op die ouderdom van 2, en ek stamp haar kop plat. 'N 2-jarige kind met al my krag stamp ek teen 'n soliede dak plat. En ek sit my hand op haar kop en ek sê, Here Jesus, sal U dit net herstel? En die Here Jesus doen dit nie net in 'n sekonde nie, maar 'n breekdeel van 'n sekonde. En in die aand toe Molly se hare gekam word, is daar geen teken nie. Behalwe hare wat nog in die kopvleis is. Die Here Jesus is die ene wat my storie baie verander het. Maar ons moet dit sien. Niks mag jou keer om jou storie te verander nie. Nie ouderdom nie, nie pyn nie, nie 'n verlede nie, nie drome wat nie ontwikkel het nie. Jy kan self so ver gaan om vir jou 'n vrou te bestel of 'n man. Deel van my storie was dat op 'n stadium in my lewe, toe was ek baie alleenig. Toe bestel ek vir my iemand. En ek skryf 'n hele lys goed op. En ek skryf ook presies waar ek daai persoon moet ontmoet. En ek sê, dis die Here se saak hierdie. En ek los dit by die Here. En ek ontmoet daai persoon net soos wat ek dit bestel het. En daai persoon het al daai eienskappe. En nou 15 jaar later, besef ek dat die lys was te lank. As ek net 'n paar goedjies kon uitlaat, dan sal my lewe dalk nie so gekompliseerd gewees het nie. Maar dit wat jy sien, dit gaan die Here vir jou gee. Maar dit mag nie jou lewe word nie. Want selfs toe Abraham hierdie seun kry van hom, toe sê die Here God, offer hom. Vir 'n paar redes, maar die groot rede is, dit mag nie jou lewe word nie. Jesus Christus bly ons lewe. Hy is ons lewe, niks anders te nie. Nie hierdie oorvloed wat ons nou gaan kry nie, nie hierdie genesing nie. Nie die droom wat waar word, nie die groot kerk nie, nie die net Christus Jesus is ons lewe. En ek wil hê julle moet blaai na die laaste woord in die Bybel. Die laaste woord in die Bybel is amen. Amen beteken dit sal so wees. Ons bid en ons vra
En dan sê ons amen. Dit sal so wees. Maar ons moet hoor van die Here af en oor dit amen sê, dit sal so wees. Genesing. Oorvloed. Kansellasie van dinge wat die deel van ons lewe mag wees nie. Kinders wat op 'n plek kom waar hulle moet wees. As u vandag hier wegstap, dan weet u hoe om die saak te hanteer. Hoe om by hierdie vierde dimensie uit te kom. Nie net in die probleem vas te staar, maar te doen wat Paulus sê, sien die oplossing. Sien soos wat dit reeds moet wees. Nie hoe jy swaar na plek stap en probeer, nee, sien die oplossing. Bid die oplossing in jou lewe in. Amen daarna. En dis joune. Gegee van hom wat lewe is. Ons hemelse Vader. Sal U vir ons die prent gee. Daardie gedeelte gee wat ons nie verdien nie, maar wat ons bitter nodig het. Daardie gedeelte wat ons in 'n mag word, want U wil en U kan en ons roep dit in, sodat in ons toekoms daar 'n genesing sal wees. Daar mense sal wees. Daar brûe sal wees. Daar oop deure sal wees. Here, ons sien daardie oop deure. Here Jesus, ons sien die regte mense. Here Jesus, ons sien ons liggame soos wat dit U wil is. Hemelse Vader, ons bid dit in ons toekoms in. Ons sien dit meer en meer. En ons roep dit in. Ons roep dit in ons lewens in. Soos wat dit daar is, nie soos wat dit hier is nie. Laat dit hier wees, soos wat U dit daar vir ons bymekaar gemaak het. En ons bid dit in ons lewens in. In die naam wat bo elke naam is. En daardie naam is lig. Daardie naam is die begin en die einde van elke storie. Hoe ons storie ook al gedraai het, is die alfa en die omega, die begin en die einde. Nie pyn en siekte en hartseer en alleen. Dit gaan nie ons storie maak nie. Die omega, die begin en die einde, U Christus, gaan ons storie maak. En ons bid dit nou in ons lewens in. En ons vat dit nou. En ons sê, dat ons het glo. En ons sê amen. Amen.